Goeiedag en baie welkom hier saam met ons by ons oggendoordenking hier op 'n maandagoggend. Nou ons gaan hierdie week bietjie kyk na Jesus se gesprekke in Lukas 7. En dis gesprekke rondom 'n vrou, dis gesprekke rondom sonde en vergifnis, genade en liefde. Maar kom ons begin. Hy sê vers 36: "Een van die Fariseërs het Jesus na sy huis genooi vir 'n maaltyd, en Jesus het dit aanvaar en aangelê om te eet. En kyk, 'n sekere vrou van losse sedes het gehoor dat hy daar is en het 'n albaster fles met duur aromatiese olie gebring. Sy het agter Jesus gekniel by sy voete en begin huil. Haar trane het op sy voete geval en sy het dit met haar hare afgevee. Sy het sy voete bly soen en die aromatiese olie daaroor gesmeer." Nou wat hier gebeur, en die hele storie gaan ons elke dag na kyk, maar is iets van daar sit tafel, en Jesus sit aan die tafel, 'n Fariseer sit aan die tafel, en dan kom hierdie sondige vrou wat ook aan tafel kom. En die vraag is, wie's jy aan die tafel van Jesus in jou lewe? Is jy dalk soos hierdie vrou, bewus van jou sonde en jy so dankbaar vir genade en vergifnis, jy kom by sy voete uit en jy wil net liefde terugbewys aan hom, jy's net so dankbaar om hier aan tafel by hom te wees, of is jy dalk meer soos die Fariseer, jy word kwaad vir wat hier gebeur, jy oordeel alles wat hier aangaan, jy nooi Jesus, jy kom kerk toe of wat ook al, maar daar's nie daai vreugde nie, daar's nie daai vryheid nie. Ons praat van hoe beleef jy jou lewe in die woestyntye. En in die woestyntye moet jy fokus op die genade van Christus, wat hy sy liefde op jou uitstort, sy vergifnis vir jou gee. So as jy nou vandag sê, ek sit aan tafel, soos wie voel jy, soos wie lyk jy, soos wie tree jy op? Die vrou wat bewus is van sy genade en liefde, of soos die Fariseer wat dadelijk kwaad is en aggressief is oor die lewe en dinge wat gebeur? Kom ons bid vir hierdie genade. Hemelse Vader, dankie dat ons saam met Jesus aan tafel kan sit en 'n feestmaal geniet. Here, ons sonde is vergewe, U het ons nuut gemaak en ons wil liefde aan U vandag bewys oral waar ons leef. Dankie daarvoor, Here, in Jesus naam. Amen.